Oké, okay, ik wil. Ik is opgewonden, maar ik is ook een beetje voorzichtig over vanochtendse boodschap. Want ik heb letterlijk die week voorbereid uit die burger en uit die Bijbel uit. Dat is wat gebeurt. Ik heb een bladzijde uit die Bijbel uit gehad van een artikel wat mij geweldig getref het. Ik heb die artikel gelezen en gelezen en gelezen en ik heb het om ingekleerd en onderstreep. En toen ik begin achterkom waar het gaan, toen gaan ik die Bijbel en ik toets wat die ouwens haar sê aan sekere sleutelskrifte. En dat is my amazing. En ik wil vanochtend praten oor servant leadership, maar ik wil het doen aan die hand van die Apollo 11 sending maand toe, wat nou so 2 weken terug was, het precies 49 jaar geleden wat Apollo 11 op die maan geland het, 20 juli 1969. Toen was ik in die middel van my sub-A jaar. En ek onthou nog ons daar in die Karoo het ons oor die radio geluister na hierdie groot gebeurtenis. So het was 49 jaar terug wat die 3 manne met die Apollo 11 sending maan toe gegaan het en die eerste 2 se name onthou ons allemaal. Die bevelvoerder van die sending was Neil Armstrong. Hy was die eerste man wat sy voete op die maan gesit het. En sy beroemde woorde, one small step for man, one giant step for mankind, is vandag nog iconische woorde. En ons weet, allemaal van ons weet, die tweede ou wat so 20 minute later as Armstrong ook op die maan gestap het, was Buzz Aldrin. Maar wie was die derde lid van die bemanning, wat hierdie tocht van so 340.000 kilometer maan toe aangepak het. En die derde lid van die bemanning het nooit fisies self sy voete op die maan gesit nie. Maar toch was hy die sleutelrolspeler in hierdie hele sending. En sy naam was Michael Collins. So die 3 was Armstrong, Aldrin en Collins. Ek sal dit in my lewe nooit vergeet nie. Maar die artikel gaan toe oor Michael Collins, nie oor die ander 2 nie, gaan daar oor, en die rede hoekom hulle die artikel oor hom skryf is, hulle beskou hom as een van die beste voorbeelde van servant leadership, wat ooit bestaan het. En ek het dit gelees, en ek het ook 'n boek gelees 2-3 jaar terug oor Jesus se leierskapsmodel. Jesus was ook een servant leader, en toe gaan toets ek dit, wat hulle sê van hom, en wat is die eienskappe van een servant leader aan die hand van die Bybel. Nou, jy moet mooi verstaan, as ek nou vanoggend praat oor leierskap, dan moet jy nou nie afskakel en dink, ek is nie een leier nie. Almal van ons is soms in die rol van leier, en ons is soms in die rol van volgeling. Ek mag moontlik die gemeente leier wees, maar as die telefoontechnikus instap hierso, om die telefone te kom regmaak, of die rekenaarfoendies kom in, om aan die rekenaars te kom werk, is ek nie toegerus om leiding te neem nie. Daai ou word in daai situasie die leier, en ek volg hom, en ek is baie dankbaar vir sy vermoëns, wat die Here vir hom gegee het, en vir sy leierskapsrol wat hy hier kom speel, in 'n omgewing waar ek moet lei in ander opsigte. So is allemaal van ons, of jy 'n huisvrou is, 'n ma is 'n leier in die lewe van haar kinders. Jy as man is die hoof van jou huis. As jy 'n onderwyser is, jy is die leier in jou klaskamer. Jy is in die rol van leier, maar jy is ook in die rol van volgeling. Jy het 'n skoolhoof wat leiding gee, en wat die subkultuur in die rigting bepaal. So ons allemaal is soms in die rol van leier, maar ons is ook in die rol van volgeling. En is amazing wat die Bybel vir ons alles sê oor leierskap, wanneer ons in die leiersrol is, maar ook wat die Bybel vir ons sê oor wanneer ons God aangestelde leiers volg. As definitiewe instruksies en riglyne rondom dit. Nou, leierskap word dikwels gedefinieer in eerstes. Leier is die voorloper, hy is die pionier, hy is die
baanbreker. En so aan. Ek wil so 'n paar kenmerke van servant leadership wil ek vandag vir jou uitlig uit die lewe van Jesus. En wat ook gepraktiseer is deur hierdie ou Michael Collins tydens die Apollo 11 sending maan toe. Net om het baie prakties te maak. Jesus het baie keer uit alledaagse omstandighede, gebruik, hy daarna verwys om sekere kosbare geestelike konsepte vir ons oop te breek en ons te help om het te verstaan en om het omhels en om het deel van ons lewens te maak. So dis hoekom ek het doen. Nou die eerste en seker die definierende kenmerk van servant leadership is servant leaders dien ander mense. Hulle dien nie hulle self nie, hulle dien ander mense. Nou dit klink amper soos 'n contradictio in terminis, as jy praat van 'n servant leader. Ons, die wereldse concept is, jy is of 'n servant of jy is 'n leader. Jesus was 'n servant leader. En ek glo, as jy vanoggend sit en jy is 'n skool of jy is 'n company CEO, of jy is die eienaar van 'n plaas, of jy is die eienaar van 'n besigheid, jy loop voor. God roep ons, as wedergebore Christene, om servant leaders te wees. En 'n servant leader dien nie homself nie, hy dien ander mense. Markus 10 vers 45. Want die seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie. Net oor Apollo 11, Collins, die derde man op die sending, se groot taak was om vir Armstrong en Aldrin veilig op die maanoppervlakte te laat land van die tuig wat om die maan gewentel het, wat hy in beheer was van. Sy taak was om hulle veilig op die maan te laat land en om hulle weer veilig terug te kry op Columbia, die tuig waarmee hulle om die maan gewentel het. Hy was heeltemal op die agtergrond. Hy het 'n stil, eensame funksie gehad, maar kern belangrik en sy hele funksie, sy roeping in daai situasie het gegaan oor twee ander mense. Om ander mense te bemagtig, om ander mense te help om op die maan te stap, waarvoor hulle enorm baie erkenning gekry het na die tyd terwyl hy op die agtergrond was. Servant leaders dien ander, hulle is gentle at heart. Hulle het genade met die mense wie hulle lei. Hulle is mense wat hulle skep die omstandighede waarin ander mense suksesvol kan wees. Jy sit, jy's wedergebore en jy's 'n leier, jy's 'n servant leader. Een van die belangrikste goed wat ons aan moet aandag gee, wat ons bewustelik moet leiding gee in. Ons is geroep om omstandighede te skep waarin ander mense sukses kan behaal. Die tweede eienskap van 'n servant leader is, dis diep, dis baie moeilik. Ek moet nou fokus. Servant leaders berei voor. En ek wil nou net gou hierso twee goed noem, een oor Jesus en een oor Collins. Nie dat ons die twee in dieselfde asem kan noem nie, maar terwille van die gesprek. Openbaring 13 vers 8 sê, "The lamb was slain before the creation of the world." Dit spreek van uitsonderlike, deeglike beplanning. Die reddingsplan wat gebou was rondom Jesus, is gepremediteer, dis uitgewerk, tot in die fynste besonderhede, even before the foundation of the earth. God is nie onkant gevang deur die sondeval en moes toe in 'n krisis en baie vinnig besluite neem om die ding weer reg te trek nie. Daar was, in the Godhead, was daar baie, baie deeglike beplanning. Ek raak so gefrustreerd, as Christen, hulle bedoel het goed, en
Ik zei vir my, jy moet nie so voorbereid nie, man. Jy quench die Heilige Gees. Los het vir hom om het te kom doen. Oorie, it's so unbiblical. It's so ungodly not to plan, not to prepare. The lamb was slain before the foundation of the world. Daar was deeglike vooraf beplanning vir hierdie grootste sending na planeet aarde toe. Dit word van ons verwag as servant leaders om deeglik te beplan. Waar jy ook al in wat omgeving jy ook al leiding neem. Net gauw terug by Collins. Hy het vir iets soos 18 verskillende scenario's het hy voorberei. Hy het 18 verskillende nabootsings uitgewerk en ingeoefen oor dinge wat moontlik op hierdie sending kon afspeel. Hulle het oor en oor en oor deurdink en ingeoefen en hulle was gereed vir enige een van die 18 gebeurlikhede wat kon inskop tydens hierdie sending. En hulle het vooraf, het die wetenskaplikes by Cape Canaveral, hulle het die kans op sukses volgens hulle was om die ouens van Columbus af met the Eagle op die maanse oppervlakte te kry en weer terug te kry op Columbus, het hulle gereken op omtrent 50%. En die risiko was so hoog dat president Richard Nixon het 'n spesiale toespraak voorberei, sou die ergste gebeur. En hy sou in hierdie voorbereide toespraak sou hy onder meer sê die dapper manne Armstrong en Aldrin weet daar's geen hoop op terugkeer nie, maar hulle weet ook dat daar hoop is vir die mensdom in hulle opoffering. So riskant was hierdie ding en Collins, servant leader, wat alles wat hy gedoen het, eintlik gedoen het om hierdie ander twee veilig terug te kry, het so deeglik voorbereid dat hy 18 verskillende scenario's ingeoefen het voor die tyd. Nou wil ek het terugvat na Jesus toe. Die Godheid, Vader, Seun en Heilige Gees, het geweet die sondeval kom. Hulle het geweet die mens wat vir God so kosbaar is en so naby in sy hart is, wat na sy beeld geskaap is, gaan val. En daar sal 'n reddingsplan moet wees. Hulle het ook geweet daar was geen ruimte vir foute te maak nie. Die ewigheidsbestemming van die gevalle mensdom was afhankelijk van hierdie missie, hierdie sending van Jesus aarde toe. En hulle het geweet, hierdie sending sou met unchallengeable accuracy uitgevoer moes word, en daarom die beplanning daarvoor, al voor die grondlegging van die wêreld begin. Die volgende een, servant leaders, communikeer. Jy kan nie, as jy in 'n gesagsposisie is, by jou kantoor, jou boerdery, jou besigheid, jou kantoor, jou spreekkamer, waar ook al, jy kan nie bevele blaf nie. Jy kan nie net opdragte aframmel en verwag allemaal moet spring. It's ungodly. Dis nie 'n servant leader nie. Servant leaders communikeer. Jesus skrifie wat ons, baie van ons teen ons yskas het, opgeplak ergens. Jeremia 33 vers 3, hier sê die Here, call unto me, roep my aan, and I will answer thee, ek sal jou antwoord, and I will show you great and mighty things which you do not know. Sien jy die twee rigting communicatie? Ons praat met ons hoof, hy luister, hy is 'n goeie luisteraar, en hy praat met ons, en wanneer hy met ons praat, is het net bemoedigend. Een servant leader communikeer. Een servant leader is een goeie luisteraar. Hulle sê toe, die hele wereldse aandag op Armstrong en Aldrin was, toe hulle met die Eagle van die Columbus af, nou die laaste stukkie, terwyl die Columbus wentel om die maan, toe gaan hulle met die Eagle om te gaan land op die maan. Hulle sê, Collins het angstig gewag om van sy mede-bemanningslede te hoor, toe hulle met die maantuig Eagle nou maan toe vertrek het.
En hy het in sy journal het hy geskryf, ek sweet soos 'n gespanne bruid, terwyl ek vir kommunikasie van hulle wag. En sy boodskap aan Armstrong en Aldrin was, keep on talking to me guys. En toe kom het, toe kom die beroemde woorde, die kommunikasie van onderaf, toe sê hulle, the eagle has landed. En hierdie waar hy in die leiersituasie was, en vir hulle gesê het, keep on talking to me guys. Weet jy, Jesus is ons hoof, ons allemaal volg hom. As het kom by ons verhouding met hom, is ons nooit in een leiersrol nie, ons is altyd in een volgelingrol. Maar ons leier sê vir ons, keep on talking to me son. Keep on talking to me my daughter. En hy, ons weet ook, hy is een luisteraar, hy luister wat ons sê. Ek kan nie help jy, as ons so saam bid, vrydagoggend daar by my huis, waar ook al, om vir die ouwens net te bemoedig en vir hulle te sê, weet julle, ons praat hier met die plafon nie. God is die grootste luisteraar wat jy kan kry. Hy hoor elke woord wat ons sê. Hy verhoor ons gebeure. Die antwoord kom nie onmiddellik nie, die deurbraak kom nie 3 minute later dalk nie. Maar hy het kennis geneem. Dis gestoor in sy databank en hy het klaar aan die werk geraak om uitvoering te gee aan ons versoeke, om tot ons hulp te kom. Call unto me and I will answer you and I will show you great and mighty things which you do not know. Jesus wag gretig op ons om met hom te kommunikeer. Die volgende eienskap van 'n servant leader, dis die ligte musiek nie. Servant leaders ken eensaamheid. Aan die kruis het Jesus gehang en hy was besig met die grootste missie, die grootste sending na planeet aarde toe wat ooit sou gebeur in die geskiedenis van die heelal. Dit was toe hy gestuur is om vir ons sondes te kom sterf, om ons te kom red. Toe hy daar hang, toe neem hy die hele wêreld se sonde op hom. En omdat hy sonde geword het in ons plek, en God die Vader nie kan identifiseer of hom kan vereenselwig met sonde nie, het hy Jesus verlaat. Hy het hom letterlik verlaat. En Jesus het in daai uur uitgeroep, my God, waarom het hy my verlaat? En dis die enigste plek in die hele Nuwe Testament waar Jesus God die Vader aanspreek as God en nie as Vader nie. Want in daai oomblikke het die Vader nie met hom relate as sy Vader nie, want hy het hom verwerp. Hy het hom verlaat, want hy het in ons plek sonde geword. En Jesus het intense eensaamheid beleef, terwyl hy met daai sending, daai reddingssending van hom besig was. Nou hulle sê, wil het ek eers dit sê, leierskap is dikwels 'n eensame plek. Min mense verstaan jou rol, dit plaas jou in 'n posisie dat jy kan soveel opinies inwin as jy wil, en is ook goed om dit te doen, jy kan soveel inligting inwin as wat jy wil, maar uiteindelik moet jy sekere besluite onder groot druk neem, en jy moet maar die volle verantwoordelikheid daarvoor aanvaar. Dis deel van leierskap. Maar die Here help ons, hy kommunikeer met ons, hy gee vir ons instruksies, hy gee vir ons wysheid, hy help ons om te hoor en om regte calls te maak. Maar leierskap is baie keer 'n eensame plek. Hulle sê, in die tyd dat Armstrong en Aldrin op die maanoppervlakte was, toe hulle op die maan gestap het, het Collins alleen om die maan gewentel. En vir 48 minute van die tyd wat hy met Columbus om die maan gewentel het, was hy heeltemal aan die ander kant van die maan. Die maan was tussen hom en die aarde. En hy het geen kontak of kommunikasie van watter aard ook al met enige vorm van lewe gehad. Hulle sê in aantekeninge van NASA oor die sending word gesê, nie sedert Adam het enige mens soveel eensaamheid aanvaar. En Collins het self in sy notaboek in die tuig Columbus het hy geskryf, ek is nou werklik alleen en absoluut afgesonder van enige bekende vorm van lewe. Ek is dit.
Charles Lindbergh, die Amerikaanse, beroemde Amerikaanse vlieënier, het na hierdie Apollo 11 sending, het hy vir Collins geskryf, toe sê vir hom, jy het 'n alleenheid ervaar, soos geen mens voor jou nie. Maar hierdie alleenheid, wat menige mense paniekerig sal maak, het nie vir Jesus paniekerig gemaakt nie. Jesus het geweet wie hy is. En hierdie alleenheid behoort ook nie vir ons paniekerig te maak. Want hulle sê alleen, wanneer het kom ten opsigte van mense, God sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Jy kan met 'n eenvoudige gebed, die gebed klink so, Here help, Here gee raad, kan jy contact maak met die God van die heelal, so jy is nooit alleen nie. Ek het 'n moeilike 2 weke agter my, weens baie faktore, wat nou maar oor ouse pad kom, en ek het by tye net gesê, Here, help. Onthou ek die een oggend het ek hier sommer net uitgestap my kantoor, ek kom baie en stap ek sommer hier net. Ek het nie kom rondloop, 5 minute, 10 minute, ek het net gesê, Here, hoe nou? Here, hoe nou? Wat nou? En, dis 'n gesprek vir 'n ander dag, hoe die Heilige Gees vir jou in daai oomblikke van desperaatheid, waar jy, where you need wisdom, you need wisdom, jy is uit jou kapasiteit uit, jy is uit jou diepte uit, jy weet nie wat om te doen nie. Leiers weet nie altyd wat om te doen nie. Servant leaders wend hulle gereeld tot die Here, erken hulle afhanklikheid van hom en vra, Here help. It's amazing hoe hy dan kommunikeer en hoe hy instruksies gee en hoe hy vir jou deurkom. Volgende een, servant leaders weet wie hulle is. Kyk gou vir Jesus. Die klassieke voorbeeld van 'n servant leader. Matteus 3 vers 17. Jesus word gedoop in die Jordaan toe uit die water uitkom. Toe praat die Vader, sê die Vader vir hom, dit is my geliefde seun in wie ek 'n welbehae het. Jesus se hele identiteit was gebou rondom hierdie waarheid. Ek is die seun van my hemelse Vader. Net daarna, hy is gedoop in die Heilige Gees, hy is gedoop in water, die Heilige Gees het oor hom gekom, hy is gedoop in die Heilige Gees, en dit was sy toerusting vir dienswerk wat toe begin het. En die eerste wat gebeur is, die Heilige Gees lei hom in die wildernis in. In die wildernis in. Het is nie 'n makkelike omgewing om in te funksioneer nie. En Satan kom by hom, en Satan sê vir hom, hoor nou wat sê, die Vader het nou net vir hom gesê, dit is my geliefde seun, in wie ek welbehaag. Satan kom by hom, en die eerste ding, waar, eerste area waar hom toets, is in die area van sy identiteit, en hy sê vir hom, as u die seun van God is, sê dat hierdie klippe brood word. En hier sit ons met van die hoogste vlak geestelike oorlogvoering wat ooit in die bestaan van die mensdom seker gebeur het. Ek wil nou nie 'n lang story maak van nie, maar Satan sê vir Jesus die seun wat in Bethlehem gebore is. Bethlehem beteken Bethlehem, house of bread. Jesus wat die brood van die lewe is. Jesus wat die boom van lewe in die tuin van Eden was simbolies van Jesus, dit was 'n heenwyser na Jesus. Satan toets vir Jesus in die area van sy identiteit, en hy sê vir hom, as u die seun van God is, moet eers iets doen om dit te bewys. Sê vir hierdie klip, moet 'n brood word. Wat is die klip van simbolies? The stone, tablets, it's the law. Dis die ander boom in die tuin van Eden. Die boom van kennis van goed en kwaad. En Satan toets hom, en hy sê vir hom, feed yourself, nourish yourself, from the stone tablets. Nourish yourself, get your strength, and your capacity, from obeying the law. Jesus het geweet wie hy is. Sy Vader het
paar dagen van tevoren voor hem gesê, jij, wie is jij? Jij is mijn geliefde sien. Dat is jouw identiteit. Nou kom Satan en hy sê, as jy die sien van God is, doen dit en dit om het te bewijzen. Jesus sê vir hom, daar is geskrywe, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of the Father. En ek wil vanoggend vir jou sê, dis wie jy is. Jy, servant leader, wat baie keer alleen voel, en teen wie die vijand ook maar kom met sy strategie en sy planne, en jy onder druk sit, en jy baie keer onzeker laat voel, weet wie jou identiteit, wie jy is. Ken jou identiteit. Jy is een kostbare seun of een dochter van jou hemelse Vader. Dis wie jy is. Hierdie ou Collins het toe hulle terug is op aarde, Armstrong en Aldrin het op die maan gestap, hulle was celebrities oornag, Collins was op die achtergrond. Niks kon hierdie drie manne voorberei vir die heldeverering wat vir hulle gewag het toe hulle terugkeer nie. En die heldeverering en die mediadekking wat Armstrong en Aldrin gekry het, het Collins heeltemal op die achtergrond geplaas. En weet wat, toe hulle hom uitvra oor, toe sê hy, weet hy, dit pla my glad nie. Ek weet wie ek op die sending was. Ek was die ankerpersoon achter die skerms, wat alles moontlik gemaakt het. Servant leaders weet wie hulle is. As die pressure kom, en jou rol word uitgedaag, en jou oordeel word uitgedaag, en die vijand se druk op jou, en mense se druk op jou, en verwagtinge se druk op jou, weet wie jy is. En weet ook, dat die Here vir jou daai territory gegee het. Die tweede laaste een. Servant leaders, dis diep, moeilik om te verstaan. Servant leaders werk hard en hulle doen wat gedoen moet word in die collectieve belang. Nie vir hulle self nie, in die collectieve belang. As jy in 'n leiersrol is, in 'n boerdery, in 'n besigheid, in 'n maatskappy, in 'n gemeente, in 'n skool, jy werk hard en jy doen wat gedoen moet word. Sien om vir jou hande klap nie, in die collectieve belang. En jy is 'n servant leader. Jesus, na hy gedoop is, dit was sy bedieningstyd, 3 jaar. Hy was 33 plus minus toe hy opgevaar het hemel toe, mission accomplished, hy 3 jaar gehad. In die 3 jaar het Jesus siekes genees. Jesus het dooies opgewek. Jesus het dowes laat hoor. Hy het stommes laat praat. Hy het blindes laat sien. Hy het gepreek. Dink aan die bergpredikasie. Hy het skares geleer. Hy het gedurig deur die land rondgebeweeg. Intussen het hy sy disippels hier om hom gementor. Jesus het hard gewerk. As party Christene wat die ding van in die Here se rus ingaan, bietjie verkeerd verstaan. Ons word geroep om ons kant te bring. Ons word geroep om hard te werk. As daar nou iets is dat ek nie kan verdra nie, ek kan nie met so 'n persoon saamwerk nie. Is iemand wat nie 'n kapasiteit het om te werk nie. Collins, die derde ou op die sending, het by geleentheid gesê, we worked very, very, very hard. En toe het hy bygevoeg, en ons het ons werk, wat ons moes gaan doen daarbo, het ons bykans perfek uitgevoer. En as jy nou verder gaan lees, dan jy sien, baie van hierdie harde werk wat hy na verwys het, was nie glamorous nie. Dit was routinewerk. Dit was instandhouding. Dit was berekenings. Dit was niks sensationeels wat die media en die kameras in belang gestel het na die tyd. Dit was doodgewone, maar noodsaaklike routinewerk agter die skerms. 'N servant leader
soek nie net die limelight en dit wat mense sien hy doen nie. Ons moet bereid wees om stoele te pak, om toilette skoon te maak, om routinewerk te doen, doen wat gedoen moet word, in die collectieve belang. Volgende een, servant leaders weet dat bevordering van God afkom. Ek raak nervus, ek raak ongemakkelijk, as ek optel iemand is baie gretig om autoriteit te kry. Een servant leader grijpt nie autoriteit nie. Een servant leader respecteer God se seisoene in sy lewe en hy raak nie al gretig en al meer gulsig om die stadium te bereik waar hy autoriteit het nie. Een servant leader weet dat bevordering van God afkom. Kyk gou vir Jesus, Filippense 2 vers 9. Hierso sê vers 9 sê vir ons, daarom het God vir Jesus uitermate verhoog en om 'n naam gegee bo elke naam. Hy sinnetjie begin met die woord daarom. Daarom het God vir Jesus uitermate verhoog en om 'n naam gegee bo elke ander naam. Nou hoekom? Daarom? Waarom het Jesus hierdie autoriteit, hierdie naam gekry? Omdat, vers 7 en 8, Jesus het homself ontledig deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem en aan die mense gelyk te word en in gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood. Jesus het die gestalte van 'n dienskneg aangeneem en hy het aan daai gestalte gefunksioneer en sy roeping absoluut gehoorsaam uitgeleef en gewag vir die dag tot God hom verhoog het. Dink aan Moses. Hoeveel jaar, hoeveel dekades was Moses in die wildernis, 'n obskure plek, uit die openbare oog uit, geen status, geen aansien, geen autoriteit. Hoe lank het Dawid skape opgepas? Uit die openbare oog uit, geen status, geen autoriteit, geen aansien, maar hy het sy lewe voor die Here gelei. En hy het gewag vir die seisoen van God se bevordering in sy lewe. Servant leaders moenie daai stadium ryp probeer druk nie. Jou bevordering is nie in mense se hande nie. Jy mag so dink. Maar bevordering is nie in mense se hande nie. Ek wil iets uit my persoonlike lewe uit getuig. 23 jaar terug toe ons die gemeente begin. Hy eerste 5 jaar was ons 'n handjie vol mense. Ons die geld gehad het, die gemeenskap gedink ons is 'n sekte. As aanhoudend dood oor ons gespreek, ons het nie gegroei nie. Gemeente het maar so groot gebly wat hy was. Ons het 'n ou klein plekkie hier in 'n straatjie ondergehad waar ons by mekaar gekom het. Ons het nie werklik invloed gehad in die gemeenskap nie. Ek het baie keer gewonder of dit die moeite werd was. Maar ek moes maar deur die emotions gaan. Ek moes maar week na week, maand na maand, jaar na jaar doen wat gedoen moes word en besef, ek leef my lewe voor die Here en nie voor mense nie. En op 'n dag het die bevordering van hom af gekom. Het hy ons grondgebied begin groter maak en vir ons meer autoriteit in die geestesrealm in hierdie gemeenskap en hierdie streek begin gee. Bevordering is nie in mense se hande nie, is in God se hande. Die laaste een. Servant leaders se persoonlike lewens is uitgesorteer. Jy kan nie, ek kan nie hier kom staan en uitsaai. En dis chaos in my lewe. En van tyd tot tyd, ons is nie volmaak nie, ek allermins. Van tyd tot tyd, dan lig die Here vir ons 'n ding uit. Hy is jou nooit oorweldig met al jou flaws nie, maar lig hy 'n ding uit, op karaktervlak. En as jy 'n servant leader wil wees, om jy aandag gee daaraan. Servant leaders is constant bezig om te kyk na hulle self. Hulle is constant bezig om introspeksie te doen en voor die Here te gaan en sê, Here, hartoorplanting, asseblief, help my. Ek wil verander, ek wil na u beeld gelykvormig word. Geef my die genade, geef my die ywer om dit te doen en om na u beeld gelykvormig te word.
Servant leaders se persoonlike lewens uitgesoek. Dit is noodloos om te sê, dit is oorbodig om te sê, Jesus se persoonlike lewe was absoluut uitgesonder. Hy was die een mens as hy voor die skare gestaan en praat het, of as hy die bergpredikasie gelewer het, of as hy in die sinagoge gepraat het, of wat hy ook al gedoen het nie. Backstage of onstage, Jesus was constant. Sy persoonlike lewe was uitgesorteer. Kyk gou na die drie maanmanne. Armstrong, in die jare na Apollo 11 se sending maan toe, het hy heeltemal uit die samelewing onttrek en hy het 'n kluisenaars bestaan begin voer. Hy was een van die celebrities na hierdie sending. Aldrin het na die sending verval in alkoholisme en in depressie. Armstrong se huwelik het dit nie oorleef nie. Aldrin se huwelik het dit nie oorleef nie, maar dis die ouens wat al die shine gevang het. Dis die ouens wat op die voorgrond was. Kyk vir Collins. Seker die mees vergete ruimtevader, een van die drie wat nooit voet op die maan gesit het, wat altyd in die agtergrond was, nooit die erkenning gekry het. In teenstelling met die ander twee, Collins het hom later, dat hy homself diensbaar gestel in die Amerikaanse departement, wat saam met NASA gewerk het. Hy het later sy eie besigheid begin, hy het talle boeke geskryf, en hy was getroud met sy vrou tot en met haar dood in 2014. Ons kan nie 'n kantoorpersoonlikheid hê, nice met almal, of baie gaaf en vriendelik as jy in die gemeenskap kom, maar meanwhile back at the ranch, Collins skree jy op jou vrou en jy is bevoeterd en jy is 'n ander mens nie. Ons kan nie 'n stage personality hê en 'n backstage personality hê wat alles kontradikt wat ons op die verhoog doen. So ek wil jou sommer net bemoedig met dit. Hier sit soveel mense vanoggend hier wat deur God strategies geplaas is in leiersrolle. Op hierdie vlak of op hierdie vlak of op hierdie vlak maak nie saak nie. Jy is in jou week is jy dikwels in die rol van leier, maar ook dikwels in die rol van volgeling. Wanneer ons volg, kom ons doen dit met respek. Kom ons doen dit met 'n nederige gesindheid en erken die salwing en die kapasiteit wat die Here op die ander persoon geplaas het en ons volg daai persoon met die regte hartsgesindheid. En wanneer jy lei, dan doen ons dit as servant leiers. En ons leef in groot afhanklikheid van die Here, want ons beland in situasies waar ons besluite moet neem, waar ons dinge moet hanteer, waar ons uit ons diepte uit is, waar ons nie die kapasiteit het om dit te doen met die nodige liefde en wysheid en insig en dies meer nie. Dat ons net besef, Jesus het in absolute afhanklikheid van die Vader geleef. Kom ek en jy doen dieselfde in ons leiersrolle. Leef ons in absolute afhanklikheid van hom. Amen.